ons is hier by Hooggekraal navorsingsstasie. En ek wil graag net een bietjie meer praat oor ons, wil ek amper sê ons hoë potensiaal watertaal van Mary P 2927 VIR, die stadium nog net in die maandag 10 weergawe staat nog geen beskikbaar. Ek dink die eerste belangrike ding wat hierdie plant gesê, dit is een gewellige lang plant. Relatief tot al ons skulpie pas, is dit gewoonlik die ou wat uitstaan, wat jy gaan sien, in terme van sy lengte. Wat neerkoppigheid aan betref, is hierdie kultivar baie neerkoppig, maar die tweede kop is nie altyd so gelyk, soos wat die eerste kop gevorm word nie. Die tweede kop gaan altyd so iets wat effens kleiner, iets wat agter wees. Maar in een hoë potensiaal toestand en een hoë potensiaal reënval toestand soos hierdie jaar, kan julle baie duidelik sien dat al twee hierdie koppe relatief gevul is. En dit is een baie, baie hoë graankwaliteit, een baie sterk flint wat hy het, baie blink. En as jy hierdie koppe so vat, kan jy voel dit is baie solied. Dit is swaar graan wat hierdie cultivar produceer. Een belangrike ding, ten spuite van hierdie vreselike lang cultivar wat ons hier het, word die koppe omtrent hier so op 49 na 52% van die plant lengte gedra. Met ander woord, hy is ten spuite van die baie swaarheid nie top hebben nie, en in geen geval het ek al achtergekom dat hierdie cultivar omval nie. Met ander woord, uitstekende staan vermoe recht tot aan die einde van stroop. Eigenskap wat daar kosmeties nie so goed is, vorm hy een spruit omtrent so lang soos die plant self, maar in die meeste van die gevalle nie productief nie. Ander belangrike ding van hierdie cultivar is, hierdie baie lang plant en hierdie spruite wat hy soms maak, veroorsaak dat hy vegetatief redelijk baie materiaal produceer, en hy kan dan ook as een goeie kuilvoer cultivar aangewend word. Om nog meer gunstig maak in termen van kuilvoer is, dat hy anders as jou ander cultivar stadiger deur die R-fases gaan, dat jy om melklijn skuif baie stadiger en geef jou redelike goeie snuivenster om hierdie cultivar te kunnen aanwend. En van ons data wat al gedokumenteer is op hierdie stadium, lyk 2927 as 'n cultivar wat uitstekende hoë opbrengs in terme van kuilvoer ook vir jou kan verskaf. Met ander woorde, benewens baie hoë graan wat hy lewer, ook goeie kuilvoer. Om hom aan te beveel, sal ek sê, met 2927 geoormerk word vir jou hoogste potensiale, vir al jou watertafelgronde, met ander woorde, alles wat hier oor 7 ton per hektaar gaan, is dit die cultivar om te oorweeg, as ons in die droër gebiede in die noordwesten gaan, is dit die ou wat jy vir jou hoogste potensiaalgronde gaan oormerk. En een baie belangrike ding is om hom vroegtijdig te plant. Hy het een lang R-fase stadium, een lang afdroogperiode en een graanvullingsperiode, en om die optimale seisoen te benut, moet hy werkelijk waar probeer om voor 15 tot 20 december klaar te plant. In die watertafel gedeelte is enig iets van 25 na 32.000 plante per hektaar. Droeland gebiedens, ons droe weste, sal ek sê enig iets van 18 tot 25.000 stand is gunstig vir hierdie cultivar. Baie dankie.